Okay, so hier is die eerste keer wat ek stad toe gaan in 'n lang tyd. Hierdie braaibakkie rook fucking baie. En ek gaan nou 'n bietjie stad toe om te gaan 'n bietjie street photography doen. En ek gaan die Marius City reis in toe. So kom ons check hoe werk dit uit. Dis ook heuidiglik die classic election in Suid-Afrika. Maar net so in die middel is die een wat ons eintlik wil sien. Want môre gaan ons 'n bietjie Kilani Raceway toe. Dan gaan ons 'n bietjie karre afneem. Yeah.